Ek sal nou nie weet hoe dit voel om 'n weeskind te wees nie, want ek was bevoorreg om nie 'n weeskind te wees nie. Maar vir die van julle wat voel hoe dit is om 'n weeskind te wees, om nie familie te hê nie, ek kan my net indink hoe erg moet dit wees. En ek is seker baie keer voel ons selfs in vriendskappe dat jy is 'n weeskind, want dit voel net jy hoort nie daar nie, of jy's nie regtig belangrik genoeg om deel van hierdie vriendskap te wees nie. Maar ek wil vandag vir jou bemoedig om vir jou te sê, die dag toe jy jou hart vir Jesus gegee het, die dag toe jy bely het dat Jesus Christus is jou verlosser en saligmaker, van daai oomblik af is jy nie meer 'n weeskind nie. Jy is nou aangeneem deur Jesus Christus, deur sy familie, sy koninkryk. Jy is nie meer alleen nie. Jy is nie meer 'n weeskind.